Dis tyd van oggend se koerant en media bespreking en dit met die Vryskut joernalis Tanya de Ventebeyker. So Tanya, hartelijk welkom. Môre, eerste keer hierdie jaar. So voorspoedige nuwe jaar vir jou Elsa. Dankie dieselfde vir jou en ons sien uit na nog vele stoepstories. Lekker. En ek wil graag met die voorblad van die Beeld begin. Aartoe wet geskrap. Kan jy glo? Aartoe wet geskrap en regter Annelie Bason wat gesê het, en ek wil toch net haar sin aanhaal, dit volg dus na my mening, dat die Aartoe wet en die wysigingswet as strydig met die grondwet in sy geheel verklaar moet word. Groot oorwinning natuurlijk vir Outa. En ek dink hierdie, ek het nou net probeer dink, hoe lang kom hierdie wet met ons saam? En ek, volgens my, letterlijk soos baie jare. Ja. Ek wil sê 10, 15 jaar wat ons al hieroor praat, oor waar ons praat oor 'n sogenaamde boetestelsel wat gaan kom, waar jy op die einde met punte jou lisensie kan verloor. So, baie groot oorwinning vir Outa, as jy die hele hoofstuk wil gaan lees, Outa het dit getweet, denk ek, ja, op hulle Twitter rekening, het hulle die hele uitslag, of die hele uitspraak eerder, gaan publiseer, soos jy belangstel om het te gaan lees dit daar. Maar ja, baie, baie groot oorwinning. Sommige nie vinnig in die selle asem, bly ons gauw vinnig by die pad dinge. Ek sien dat My Broadband het 'n artikel gepubliseer waar hulle sê dat Fikile Mbalula is nie altemaal eerlik oor die hele agterstand met die bestuurslisensies. Jy weet van die printer. Ja. Nou klaarblyklik moet die nuwe printer nog gemaak word. Ons praat hier so en ons sit nou klaar met die agterstand. Gaan lees bietjie op My Broadband, baie interessant, waar hulle skryf oor wat hy eintlik nie vir ons sê nie. En ek dink, wanneer het by hierdie type van kwesties kom, is dit oor die algemeen logistieke en administratiewe nagmerrie. Ja, verseker. Jy weet, en ek dink ons baie mense wat daarvan kan getuig. So, ek weet nie hoe dit in ander provinsies is nie, maar in Gauteng is dit 'n ontsaglike frustrasie om jou bestuurslisensie te gaan hernie elke 5 jaar. Ja, ek is seker van daai aartoe die dokument en so waarna jy verwys het, is 'n lywige dokument. Ek dink dit is 'n baie lywige. En die ander ding is ook, jy weet, dit was vir my so, ek dink dit was vir almal nou nogal 'n verrassing toe dit aan die lig gekom het. Vooral na aanleiding van die feit dat mense nogal onseker was rakende hoe so iets kan werk in Suid-Afrika en of ons die kapasiteit het om so iets te bestuur. Dis die groot ding, kyk, die feit dat daar iets gedoen moet word aan padbestuurders se gedrag. Dit is onbetwyfelbaar, dit moet gebeur. Maar soos Outa ook gesê het, hierdie gaan nie help om die groot sterf of die hoë sterfte syfer op ons paaie af te bring nie. Daarvoor kort ons iets anders. Maar hierdie gaan nie daarvoor help nie. Dit gaan net eenvoudig nie werk nie. So, wel, ons hou die reaksie dop. Bladsy 2 van die Beeldberig, die parlement brand. Konteks is noodsaaklik, sê Masondo. Amos Masondo, die voorster van die Nasionale Raad van Provinsies, wat gesê het, ons moet kyk na die konteks van die brand. Hy het gesê, dis Babs Ederskie, sy het gesê, nie hy het gesê, ons moet kyk na die konteks van die brand, die feit dat die onluste verlede jaar plaasgevind het, ons moet kyk na die feit dat daar die verslag oor die Sondo-kommissie op daardie dag vrygestel word. So, interessante uitlatings, intussen sien ek dat die staatsrede op 10 februarie gaan plaasvind in die Kaapse stadsaal, die stadsaal van Kaapstad, in plaas van dan nou soos gewoonlik in die parlementêre gebou. 1.9 miljoen rand, wat het waarskynlik gaan kos, en een van die groot vrae wat hulle gevra het, in die lig dan nou van hierdie konteks, hoe veilig is dit? Wat planne word daar gemaak vir veiligheid? Want het is baie duidelik dat daar onderlinge voelinge is. Natuurlijk. 1.9 miljoen rand wat hiervoor begroot word. So dit is nie 'n grap nie. En dit dan op 10 februari. Ek het nogals gehoop hulle bring dit in die gebou toe. Ek het gedink dit sou baie mooi simbolies gewees het as hulle dit hier sou gehou het. Intussen gaan Zandile Mafe, hy is mos aangekla beskuldig van die brandstichting, en intussen begin hy nou 'n 30 dae verblyf in Valkenburg, waar hy dan nou ontleed gaan word. So, dit is nou soos vir sielkundige waarneming. Ja, sielkundige waarneming waar hy opgeneem word, nadat hy uiteindelik vir my bed beskikbaar gestel is. Kyk, hy het mos ook gedreig met 'n eetstaking. Dis reg. So, ja. Wel, ons hou dit ook dop. En ek dink ook die tydsraamwerk wat met so iets gepaard gaan, jy weet, hoe lank dit gaan neem om al die skade te herstel. As jy net kyk na die Notre Dame in Frankryk, en al praat ons van die Eerste Wêreldland, hoe lank hulle nou al bou daar aan, en onthou, dit is nie net van een huis kyk sommer net hoe lank vat het om 'n gewone huis te herbou. Dit vat lank. En hierdie is nie sommer net van om 'n gewone huis te herbou nie, dit is 'n historiese gebou. So, ja. Wel, dit voel nou vir my intussen asof Masondo probeer om 'n paar kolletjies met mekaar te verbind. Dok sê hulle wat ons allemaal dink. Ja,
Ja, kom ons laat dit daar en ons kyk wat wel uitkom. Dat is baie vraag. Bladsy 5 van die beeldberig, Clover Unie gebou beset deur die stakers. Ja, so Clover stakers wat die by die Unie gebou beset en sê hulle gaan nie, hulle het gesê hulle gaan nie loop totdat hulle te woord gestaan is nie. Ek dink hulle is uiteindelik te woord gestaan. Hulle het geweier om te loop totdat aan hulle griewe geluister word. Dinsdag het hulle in die Kaap ook amok gemaak en gesê dat mense moet ophou om Clover se produkte te koop. Clover wat natuurlik as ek reg verstaan oorgekoop word of groot aandele kry van 'n ander maatskappy en daarmee saam dan nou reuse afleggings en dit is waar die groot ongelukkigheid gepaard gaan. Ek is bevrees, ek dink daar's geen sal van te smere nie. Ongelukkig maatskappye sny. Dit is die realiteit of ons nou daarvan hou of nie. En ek dink dat die vakbonde hoop dalk vir beter uitslae, maar ek is nie seker dat hulle dit kan kry nie. Ek weet ook dat Clover sny nie net hier nie. Ek weet dat hulle ook van hulle produkte, diensverskaffers gesny het. Hulle het eenvoudig geen keuse nie. So en ek dink dis wat jy sê, weet dit is nou die realiteit. Maar dit bly 'n moeilike saak en dis jammer. Dis baie jammer. Ek dink ook vooral na aanleiding van iets soos die COVID-19 pandemie en die moontlike impak daarvan ook, jy weet. So 'n mens se hart gaan steeds uit na die mense wat wel geraak word. Ja, sy dink elke persoon in Suid-Afrika voed soveel mense. Kom ons sê 'n konservatiewe getal is 4, maar in baie omgewings is dit baie meer as 4 mense wat deur een salaris gevoed word. So ja, wanneer daai persone hulle werk verloor, is dit rampspoedig. En ek dink dit gaan ook interessant wees om te sien of so iets 'n daadwerklike impak op die produk gaan hê. Sy wil bedryf het, ja. Goed, so gepraat van COVID, vyfde vlaag kan selfs nog ligter wees. Goed, so daar was gister 'n perskonferensie in Kaapstad, die Wes-Kaapse regering en Dr. Keith Kloete wat gepraat het en gesê het dat hoogstwaarskynlik sal die vyfde vlaag nog 'n kleiner invloed hê as wat dit nou gehad het met die vierde vlaag met die Omicron variant. En hy het ook gesê dat dit dan nou waarskynlik van 'n pandemie na epidemie sal skei wat ons ook al gesê het in die verlede. Op hierdie stadium is die Wes-Kaap nog nie heeltemal oor die vierde vlaag nie. Sodra hulle onder 600 infeksies per dag is, sal hulle afbeweeg na dit, maar op hierdie stadium is hulle nog nie daar nie. Gauteng is al reeds verby dit. Ek dink as ons as 'n land in Suid-Afrika kan baie dankbaar wees oor hoe ons regering op hierdie stadium COVID-19 hanteer. Ja. As ek kyk na ander lande soos byvoorbeeld Nederland waar daar ontsaglike streng maatreëls in plek is. So erg dat kyk winkels daar is slegs oop vir noodsaaklikhede en sodat die winkels nou gesê dis nou klaar en dat daar dreig 'n massa rebellie van winkels wat sê ons gaan eenvoudig die regering totaal ignoreer en ons winkels oopgooi. Baie toeriste wat op hierdie stadium of baie Nederlanders wat hier kom vakansie hou en sê ons kan nie glo hoe goed hanteer Suid-Afrika dit nie. En ek dink Suid-Afrika het baie lesse geleer met sy eerste lockdown. Ja. Ons het 'n harde lockdown gehad, maar toe het ons regering 'n baie harde lesse geleer waar ander lande nou nog daardeur gaan. Goed, so 'n pluimpie vir Suid-Afrika, ek dink so. Ons moet nie altyd na die negatiewe kyk nie. Suid-Afrika loods nanosatelliete. Ja, ek dink ek het dit daar verkeerd gestel. Ekskuus, Suid-Amerika. Ja, dit is Suid-Afrikaanse nanosatelliete. So ek het dit net vir jou verkeerd getik daar, want dit is in Florida geloods, maar dit is Suid-Afrikaanse nanosatelliete wat hulle in samewerking met Elon Musk geloods het. 'N Baie groot geleentheid vir Suid-Afrika en ons regering wat ook verskriklik trots is daarop om betrokke te kan wees met hierdie nanosatelliete. Ek wonder nou of mense nanosatelliet sal kan sien. Kyk, jy kan mos as jy nou in die stad dalk minder, maar daar in die bos as jy opkyk kan sien jy die satelliete oorbeweeg. Wonder of jy die nanosatelliete sal kan sien. Is dit nogal iets wat jy doen? Want ek moet satelliete, sê, ja, verseker. Ja, om so 'n bietjie te leer. Ja, ek is ook nogal mal daaroor om dit te doen. En dan wag ek vir daai verskietende ster om te kom. En ek is altyd baie hartseer as ek terugry stad toe. Want deesdae kan jy nie meer so die sterre sien soos ons dit vroeër kon sien nie. Dit is so lig. Ja. Wel, ek dink ook dit is 'n stap jy weet in die regte rigting wat tegnologie ook betref en Suid-Afrika ook. Verseker. Goed, dan sien ek ook die laaste 9 jaar was die warmste ooit. Dit is volgens klimaatkenners 'n studie wat oor see gepubliseer is wat sê dat as hulle kyk na die statistieke definitief kan jy sien die laaste dekade kan jy definitief
'n stygings, ek dink is 'n 1% of 'n 1-grade stygings of 1.5-grade stygings wêreldwyd sien. En ek weet daar is baie mense wat sê klimaatsverandering bestaan nie. Helaas, ek dink ons kan dit verseker sien dat dit wel bestaan. En hulle het verskillende wetenskaplike bewyse waar hulle wys hoe die grade definitief wêreldwyd gestyg het in die laaste 10 jaar. Ja. En die volgende storie sluit ook, denk ek, een klein beetje daarbij aan. Ja, maar nou, kom ons bespreek dit. Die Suid-Afrikaanse reenseizoen van die afgelopen paar maanden. Ek meen, hoeveel keer het jy geswem December? Of ek weet nie of jy swemmer is nie. Ek het nie een keer geswem nie, want dit het baie gereen. Precies, nou ek swem in elk geval eers as die kookie by 38 grade stijg. So, ek denk 2 keer in die Wildtuin geswem, en dis dit. Maar my kinders ook, ek meen, hulle is gewoonlik elke middag soos vis in die water en dis die hele tyd bewolk. So ja, Suid-Afrika wat regtig 'n uitsonderlike reenseisoen het, en ek seker jy het al ook daaroor gepraat op groot plaas. Ja. En hulle sê die interessante statistieke, een van die statistieke wat hulle genoem het, Koffiefontein, 270 millimeter, maar dit was Noonie Pit, wat gewoonlik een van die droogste plekke in die land is, wat 130 millimeter gemeet het. So. En daai is 925% van sy jaarlikse reënval. Baie plekke wat 1000% van hulle jaarlikse reënval gekry het. Ons het geweet ons beweeg in La Nina in, maar hierdie is 'n reuse La Nina. Nee, beslis. En ek dink dis presies wat jy sê, weet, terwyl sommige mense dit steeds ontken. Ek weet ons het vroeër die week ook met Gert van die Werk 24 daaroor gesels. En klimaatsverandering wat wel een realiteit is, maar ook die positieve daarvan, na aandering van die jonger generatie of generaties, wat het ook wel raak sien, wat hulle probeer optree en iets daaromtrent doen. Ja, verseker. Goed, dan beweeg ons, lyk het vir my, na Brittanje toe, prins gestroop van al sy militêre titels. Kan jy dit glo? Selfs sy His Royal Highness titel, hy is gestroop daarvan, hy is gestroop van al sy militêre titels, en dit na aanleiding van die aanklagtes teen hom, dat hy betrokke was by die seksuele molestering en, nou kan ek nie die mishandeling, abuse, seksuele teistering. Teistering, dis reg, dankie, dis die regte woord. In die hele Jerry, nou kan ek nie eers die hele sage onthou nie, maar almal weet hy was betrokke daarin. So, 'n verrassende wending, dink ek, dat Buckingham Palace gisteraand 'n verklaring uitgereik het en gesê het, met die toestemming en instemming van koningin Elisabeth, word hy gestroop van al die titels en hy gaan homself as 'n private burger in hierdie saak moet verdedig. Kenners meen dat die koningshuis het nie ander keuse gehad nie. Dit sou hulle verwoes het as die hofsaak voortgaan en hy inderdaad dan ook as skuldig uitgewys word. So ja, gaan interessant wees om te sien wat die uiteinde daarvan ook gaan wees. Inderdaad, en ek dink interessant ook is dat hy kan nog steeds offisiële pligte uitvoer vir die koningin. Hy is nog steeds vierde in lyn van die troon. As vierde? Nee, ek sit hom nou 'n bietjie hoog op. Of nee, ek dink hy is vierde, nee. Vierde of vyfde, maak nie saak nie. Maar ja, geen titels meer vir hom nie. Jammer, nee. Nee, definitief. Ja, jammer vir hom, maar ja, geen ander kies. Maar so iets, ek meen, en mens besef net, jy weet die gevolge van wat die dade. Jy moet die gevolge van jou dade besef. Nederland, die Nederlandse koning gaan hulle goue koets stoor na rasisme gevind. Hulle moet ook die gevolge van hulle dade nou besef, en die dade waarvan ek hier praat is in die kolonialistiese tyd. So koning Willem-Alexander wat gesê het, hulle goue koets, de goude koets, word nou gestoor. En dit omdat, dit is nogals heel interessant, die koets is, ek kan nogals dink dat die swart burgers in Nederland ontsteld sal wees, want het beeld regtig is slawe prentjie uit van 'n koningin wat op die koets sit en dan die swart slawe wat vir haar produkte aanbied, mielies en 'n boek en goeders. So dit beeld regtig of dit in daai terme het dit hulle, ek dink die titel van dit was the tribute to the colonies. So dit het regtig kolonialisme gevier en hy het toegesê solank as wat dit mense gaan aanstoot gee, solank as wat dit mense ongelukkig gaan maak en ongemaklik gaan maak, word die koets gestoor. En ek vermoed dat hy uiteindelik nooit weer gebruik sal word en dit sal waarskynlik opeindig ook in 'n museum. So ek weet nie waarmee reis die koning deesdae na sy redes toe nie. Bly vir my interessant konings en koninginne in vandag se tyd. As jy uitvind,
kom vertel ons. Ek sal 'n bietjie wanneer jy weer terugkom. Tee drink daar, en laat weet ek jou. 'n Laaste storie vir nou, wat gaan oor 'n seekat? 'n Dansende seekat, die kombers seekat. Ek weet nie hoe om hom anders te vertaal. Hulle noem 'n blanket seekat in Engels. 'N Kombers seekat, 'n pragtige skaars spesie wat hulle by die Great Barrier Reef kan sien. Jy sien hom baie min en The Guardian het 'n video gedeel. En die jy moet jou klank aansit as jy die video kyk, want die duiker is in ekstase oor sy hierdie kombers seekat gesien het, 'n pragtige, pragtige helder dier. Baie, baie skaars, jy sien hom net elke soveel jaar, ek dink hy is eers 21 jaar terug ontdek, of sy, of hy, en interessant, die wyfie word baie groot, en die mannetjie bly baie, baie klein. So, kan jy dink wat jy vir die seekatte? Ja, kan jy dink wat tipe ontdekking so iets moet wees? Ja. Ek dink dit moet iets wees om self te beleef. Ja, in die voel kyk wêreld praat hulle ons van 'n lifer. Ek dink vir die duikers is hierdie seker ook 'n lifer om absoluut dan nou daai seekatte gesien het. So ja. Nou ja, jy verlaat ons nog nie want jy gaan nou net vir ons ietsie opdis daar in die lekker ou tydse pampoenkoekies maak. Ek sien baie uit daarna, maar baie dankie vir al die stories wat jy vanoggend met ons kom deel het. Dankie Elsa. En dit was dan Tanya de Vente Beyker wat by ons aangesluit het vir vanoggend se Koerant en Media bespreking.